Julle. Okay, so laas week het ons die kulture gedoen van Suid-Afrika. Toe het ek vir julle gesê, julle moet hierdie tabelle doen wat julle nou hier kan sien en ek het deur die tabelle ook met julle gegaan. En toe gee ek vir julle vrae om te doen. Nou, as jy onseker was waarom die vrae te doen, jy kon hierdie vrae gedoen het na al jou werk wat jy al gedoen het in jou boek. Kan jy hierdie vraag doen? Askies, jy kon net gesê het hersieningsvraag. Dan het ons nou tot en met vraag 6 gegaan, waar ons gesê het wat is wat. So kos wat moslems mense mag eet is halal. Tswane pap wat van sorghumgraan gemaak word is motu. 'n Tradisionele Indiese gereg is biryani. 'n Tradisionele Khoisa gereg, ook bekend as stampmilies, is umnakusho. En dan die tradisionele dans van die Venda mense is domba. OK. Nou kan julle maar net aangaan met die vrae in julle boeke, so jy kan die vraag neerskryf en dan die antwoord, want dit is nou maar net hersiening oor die werk wat ons al gedoen het. So hulle sê nou, skryf die volgende afkortings volledig uit. Die SAEHA en dan PEHO. So as ons gaan kyk, die SAEHA is die Suid-Afrikaanse Erfenis Hulpbron Agentskap en die PEHO is Provinsiale Erfenis Hulpbron Agentskap. Verduidelik die belangrikste funksie van elk van die liggame in vraag 6. Nou, ons het die SAEH gedoen, ons het nie die PEH gedoen nie, omrede dit nie so belangrik is soos die SAEH nie. So al wat jy hoef te weet oor die PEH is dit wat ek nou vir jou gee. Die funksie van die SAEH, die beskerming van Suid-Afrika se erfenis, bevorder onderrig en opleiding om die publiek se betrokkenheid by die identifisering van erfenishulpbronne aan te moedig en dan natuurlik identifisering, bewaring en bestuur van Suid-Afrika se kultuurerfenishulpbronne vir die bestaande gemeenskap en toekomstige generasies. So onthou, dit was alles wat ons gesê het van byvoorbeeld die skeepswrakke wat bewaar moet word, ou grafte wat bewaar moet word. Nou die SAEH is daar om al hierdie erfenishulpbronne te beskerm, sodat jy weet as jy kinders eendag groot word, kan hulle ook die geskiedenis leer en ook natuurlik om die mense aan te moedig om hierdie geskiedenis te leer. Dit is die funksie van die SAEHA. Dan jou funksie van REHA is die samestelling en instandhouding van die erfenis in die provinsie. So SAEHA is die hele Suid-Afrika en die RE is jou is dan basies jou provinsie. So identifiseer plekke en terreine wat die erfenis belang is en dan verklaar dit as 'n erfenis terrein. So dit is die provinsie en die SA1 is die hele Suid-Afrika. Dan as ons gaan kyk na vraag 9, verduidelik die verskil tussen 'n plaaslike en 'n provinsiale erfenis terrein en gee 'n voorbeeld. Provinsiale erfenis sien om na erfenis wat vir die hele provinsie van belang is en waar die provinsie bekend vir hierdie terreine is, byvoorbeeld Khoisan kultuur. Plaaslike erfenis is van belang vir die plaaslike gemeenskap en het min betekenis buite die stad, byvoorbeeld kerke, hutte en grafte. So provinsiaal is provinsie,
soos die hele Gauteng provinsie. En plaaslik is basies net in jou stad. So as jy dalk in Pretoria stad bly, is dit net daardie plaaslike erfenis. Dan nommer 10, verduidelik hoe erfenis gebruik kan word om toerisme in 'n provinsie te bevorder. So as jy dink al hierdie erfenisplekke wat ons nou al van gepraat het gedurende al die ek dink dit was so omtrent 2 of 3 weke terug het ons gepraat oor hierdie erfenisterreine. Nou hoe kan dit die provinsie, die toerisme in 'n provinsie bevorder? Erfenis kan gebruik word om toerisme te bevorder omdat erfeniswaarde vir alle Suid-Afrikaners in. Nou onthou, erfenis van 'n plek is letterlik die erfenis van Suid-Afrika. So vir die Suid-Afrikaners hou dit altyd 'n erfeniswaarde in. As terreine met betekenis vir ons kultuur dus geïdentifiseer word, kan hulle onder die Suid-Afrikaanse publiek bemark word. So dit is nou soos die plekke wat ons nou bespreek het in die 9 provinsiese kulture wat ek mos gesê het, jy kan byvoorbeeld na baie van die plekke toe gaan en jy kan gaan leer hoe hulle basies hulle huise, jy kan gaan kyk hoe hulle huise lyk, hoe hulle dans, wat hulle alles maak. Nou hierdie terreine is deel van ons Suid-Afrikaners se kultuur en kan dus bemark word. Toeriste sal hierdie terreine besoek om meer oor hulle self en hul lande te leer. Want ek is eerlik, soos daar's baie goed wat ek nog moet leer van Suid-Afrika, want ek voel 'n mens is geneig, jy lewe net in jou bubbel en jy gaan glad nie uit om ander mense se kultuur te gaan leer nie, jy gaan nie uit om ander plekke te sien nie, jy is gewoond aan dit waaraan jy gewoond is. So as jy byvoorbeeld weet, okay, jy gaan elke jaar Kaapstad toe vir vakansie, gaan jy elke jaar Kaapstad toe. Maar nooit wat jy daar actually daaraan dink, o, ek kan eintlik dalk na 'n ander plek toe gaan in Kaapstad of naby Kaapstad wat ek ander mense se kultuur kan gaan leer nie, want dit is nie deel van ons soos geskiedenis nie, so jy dink nie daaraan basies nie. Maar ek dink dit moet baie interessant wees om ander mense se kultuur te leer en te sien hoe hulle dinge doen. Skole kan hierdie terreine gebruik om onderrig oor en begrip van verskillende kulture te bevorder. Nou, dit is waar die toerisme toere inkom wat Juffrou Nel altyd beplan het en wat ek nou oorgevat het by haar, maar ek dink na hierdie hele COVID-19 gaan daar nie meer so toerisme toer binnekort wees nie, veral nie in hierdie jaar nie. Dan sal ons weer kyk volgende jaar daarna. Maar ongelukkig, dit is duur om na hierdie plekke toe te gaan. Maar ek is seker van as 'n mens bietjie kyk en 'n mens kry dalk plekke nader wat jy ook baie van hierdie kulture kan leer, kan 'n mens dalk kyk dat ons so ietsie by die skool kan kry. Dan, okay, so, die volgende les gaan ons nou begin en dit gaan nou heeltemal oor die SAOG lande se besienswaardighede. Nou, as jylle klaar al hierdie vrae gedoen het, tot en met vandag toe, soos tot en met daardie vraag 10, en jylle het al die PowerPoints afgeskryf wat ek so ver vir julle op Google Drive gesit het en het Modo en julle het deur al hierdie online lesse gegaan en julle is op datum tot en met hierdie vraag 10. So dit meen alle aktiwiteite is gedoen, elke aktiwiteit is gemerk, julle is op datum. Wil ek hê julle moet skryf 'n heeltemal nuwe opskrif en 'n datum wat sê SAOG lande. Nou ons het voor hierdie
kulture wat ons nou in Suid-Afrika gedoen het, het ons begin raak aan die SOG lande, toe het ons gesê wat is die 15 lidlande. Nou gaan ons bykie by elke lidland individueel gaan kyk en gaan kyk wat se besienswaardighede, so basies attracties, is in hierdie land wat 'n mens naartoe kan gaan. So, as ons nou gaan kyk naar die eerste een wat ons gaan doen, is dit Angola. So, hier het ek nou maar net vir jou prentjie gesit van waar Angola geleë is. Hierso kan jy sien is Namibië, Botswana, Zambië, Kongo, en daar is deel van die Kongo. Okay. Hierdie is die hoofstad Luanda, wat jy hierso kan sien, en dan Angola se vlag. Nou die hoofstad is Luanda, soos wat ek nou net in die vorige slide vir julle gesê het. Die taal wat hulle hierso praat is Portugees en hulle geldeenheid is Angolan kwansha. En hier is 'n voorbeeld hoe hierdie geld lyk. Dan as ons nou gaan kyk na hierdie video wat ek vir julle gaan wys. Kan jy nou net oopmaak. Die rede hoekom ek dit so doen is want anders het YouTube 'n issue met plagiaat. OK. So as 'n mens dit so doen, dan pleeg 'n mens glad nie plagiaat nie en dan het ons niks om oor te worry nie. So kom ons kyk gou hierdie vinnige klein video. So basies, die video wat jy nou net gesien het, is die goed wat jy in Angola kan doen. Nou, ons gaan nie al daar die goed behandel nie, ons gaan net die belangrikste attracties in Angola behandel. So in Angola gaan ons kyk na die Kishama Nationale Park of Nationale Park. Hier is nou net 'n voorbeeld van hoe hierdie park lyk. Dan gaan ons nou net gou-gou kyk wat hulle sê oor hierdie nationale park. Ek net weer dit groot oopmaak vir ons. Sai. O
Well, here we are a couple of hours outside of Luanda, the big bustling city in the capital of Angola. We've come to Kisama National Park, which is a very pretty place. We're looking out over this large river system of the Kwanza River that forms the northern border of the park. Big floodplain out there, and this is an area, it's a very large park, about 10,000 square kilometers, I understand. And it was a place that was lost a lot of wildlife during the long civil war that they had here, but they've been restocking it with a lot of large mammals. We already saw eland today, the largest, the antelope. Some bush buck. And there've been vervet monkeys around here. And we're hoping to maybe catch some sight of elephant or giraffe, which are also in the park. Oh, excuse me, I don't know how come my mail now up gegaan nie. Ek ry hom nie toe nie. Ai man. Kan julle dit nou oor vertel? Regtig? Ai. En daar is dit weg. Ah, daar is ons video weer. Sy. Looking at a group of giraffes. And there's a group of three or four here and two more over there behind them. And they're just fantastic. They're just stationary and they're just sort of staring at us. That's pretty neat. So dit was nou maar net basies wat in hierdie Kisama Nasionale Park is. Dan as ons gaan kyk, hoekom is dit 'n toeriste attraksie? So waarom is hierdie Kisama Nasionale Park 'n toeriste attraksie? Enigste wildtuin in Angola wat toeriste kan ontvang. Projek Operasie Noag se ark om diere weer te hervestig na die oorlog. So basies, julle het nou gehoor in die video het hulle gepraat van na die oorlog was daar baie diere wat hulle lewens verloor het gedurende die oorlog. Toe kom hierdie plek en sê okay, hulle gaan 'n operasie Noag se ark hê waar hulle dan diere kry uit verskillende plekke uit van verskillende spesies en hulle gaan hulle hervestig in hierdie Kisama Nasionale Park om dan weer basies hulle dierspesie op te kry na die oorlog. Diere vanaf Suid-Afrika en Botswana is hierheen gebring. Park huisves baie verskillende diersoorte en die voëllewe is oorvloedig. Dan, as jy self op jou eie tyd meer wil gaan lees oor hierdie Kisama Nasionale Park, kan jy op hierdie link gaan klik en dan sal dit julle vat na 'n webtuiste toe. Dan, as ons aangaan, hier is ons nou maar net hoe die Kisama Nasionale Park lyk en die diertjies wat al daar gesien was. Hier is ons 'n kameelperd, daar is ons 'n olifant en die klein papiljoen. Dan, wat kan ek hier doen? So jy kan die wildbesigting gaan doen. Daar so is nou waar mense wildbesigting doen. Daar so ook. Voelkyk, so jy kan na die ryk voellewe ook gaan kyk wat hierdie Kisama Nasionale Park bied. Dan die akkommodasie. Grasdak rondavels, elk met sy eie ambliesieblok, so dit meen elkeen het sy eie toiletblok basies, waar mense kan gaan stort en piepie en so aan. En dan is dit gras rondavels.
Nou, hier is een voorbeeld van een van die gras rond Davos waarin een mens kan gaan bly. As jy nou na hierdie Keshama Nationale Park toe gaan en jy wil daar binnen bly. Okay, dan die volgende les wat ons gaan doen, gaan ons begin dan met die Demokratiese Republiek van die Congo. Tot ziens jylle, lekker dag verder!